In 'n land soos Suid-Afrika met 'n werkloosheidsyfer van om en by 27%, is dit nie ongewoon om mense op straat te sien wat bedel vir kos of geld nie. Dis wanneer die bedelaars hulle kinders saambring dat die prentjie ietwat verander. Kom ons kyk na hierdie verslag van Romantha Botha. Om vroue met kinders te sien bedel by verkeersligte is 'n algemene verskynsel, veral in groot stede. Dit wissel van klein babas tot kleuters wat saam bedel vir 'n rand of 2. Die owerhede sê dit is 'n probleem wat bykans onmoontlik is om te polisieer. 'n Verslag deur die Gauteng Departement van Maatskaplike Ontwikkeling beskou dit as emosionele en fisieke mishandeling wanneer mense met kinders op straat bedel. Dit gebeur dikwels in eisige weeromstandighede of snikketo somersdae. Behalwe dat hierdie kinders deur motoriste raakgery kan word, word hulle ook die geleentheid ontneem om 'n kleuterskool by te woon. Hulle ontwikkeling kry dus ook 'n knou. As far as we know, in terms of the legislation and the legal point of view, placing children begging or anybody else for that matter on the intersection, it's an infringement of bylaws. So from a legal point of view and safety point of view, it just shouldn't be done. Desnieteenstaande plaas die departement die onus om teen die skuldige partye op te tree voor die munisipaliteit te sedeer. Die Johannesburgse metropolisie sê egter dit is ook nie sy verantwoordelikheid om dit te hanteer nie. As social development, we can't prove destitute of the children and we can't enforce bylaws. So from where we're sitting, it's municipalities that needs to act first and foremost. Die departement het ook gevra dat mense liefshulpbeursies moet toehou. By people simply withdrawing that support, it will help discourage anybody to go there in the first instance. Die meeste van die vroue is buitelanders en beskik dikwels nie oor die wettige dokumente om in Suid-Afrika te kan werk nie. Sharon Ikambaram spesialiseer in die regte van vlugtelinge en immigrante en sê daar moet op regeringsvlak oplossings vir die probleem gevind word. I think there is a bigger problem with respect to migration in the region, movement in the region. That movement has to be protected from the point of view of ensuring that no matter what reason people are moving, that we respect their human rights and their human dignity. But it's poor people that are being kept out and poor black people. And I think that's the kind of questions that our government and policy makers must answer when they're enforcing these or allowing a situation like this to continue without proper recourse. Sy stel 2 oplossings voor. One suggestion is for something calling for a SADC visa. A visa that regulates movement, that ensures that people have some form of legal documentation, which at least then means that you're removing that first layer of harassment by the police, permanently hunting down people who are undocumented, suspecting that you're a foreign national, and that many unlawful practices taking place. The other more immediate, and that's happening at the moment, is the Zimbabwean special permit. The problems with the permits that we're experiencing now is once again it requires that you have a passport, a valid passport, and a passport costs up to 700 rand. Liesel, het ons hier 'n aanduiding, 'n uitvloeisel dat die staat se welsynsteunstelsel sy inwoners faal. Hulle praat nou van buitelanders, maar daar is seker ook plaaslike mense betrokke. Beslis ja, Betty, en ek meen ons weet ook dit is al onbekend dat daar 'n verskriklike groot tekort aan welsynswerkers byvoorbeeld is. Daar's 'n tekort aan plekke waar kinders gehuisves kan word wat nie ouers het nie. Ek meen ons sien die volumes kinders wat op straat sit. En ek dink dis ek wil nie sê maklik nie, maar dit is mense kan 'n oordeel vel oor daai vroue wat langs die pad sit met die kinders, né? As ek is in 'n posisie waar ek kan altyd 'n plan maak, ek het verskeie opsies. Ja. Ek dink van daai mense gaan nie daar sit as hulle enigstens 'n ander keuse het nie. Dis 'n desperate laaste poging om kos op die tafel te kry. Nou sê die departement jy moet jou beursie toehou om dit te ontmoedig. Wat is die reaksie daarop? Dis moeilik om te sê want as daai persoon jou oog vang terwyl jy in jou kar sit
en jy sien daai desperaatheid, dink ek is dit baie moeilik om jou beursie toe te hou. En die probleem is ook, omdat ons weet daar's nie 'n heenkome vir baie van hierdie mense nie. Daar word nou gepraat oor dokumentasie, ja, dit sal natuurlik sin maak en dit sal baie help, maar aan die ander kant, kom ons kyk na die werkloosheidsyfer in Suid-Afrika. Ek bedoel, met die enorme volume mense in ons land wat nie kan werk kry nie, net om vir baie van daai vroue net om dokumentasie in die hande te kry, beteken nie hulle gaan skielike werk kry. En die ding is, baie van daai mense kry ook so basiese werk dat hulle skaars genoeg geld het om kos op die tafel te sit. Wat nog te sê om iewers versorging vir hulle kinders te Is 'n wreedheid teenoor die kinders nie waar nie? Dit is beslis. Ek weet enige kind sal baie graag eerder in 'n kleuterskool wees of by die huis wees as wat hulle saam met hulle ma of 'n familielid op die straat sit. Maar weer eens, soos ek sê, hierdie is waarskynlik mense wat nie kos het om te eet nie. So selfs 'n kleuterskool is 'n luukse wat er nie in hulle verwysings Maar Liesel, waar sê jy waar lê die oplossing? Ek meen dis 'n enorme probleem. So waar begin jy om dit aan te spreek? Behalwe die dokumentasie opsie wat sy uitgespel het. Weet jy, soos wat meeste van ons probleme in die land eintlik maar is met ekonomiese groei en werkskepping, sodat daar meer geleenthede vir mense is, dat daar ook meer belastinginkomste, sodat ons welsynsdienste kan uitbrei, sodat mense geholpe kan raak. Want daar is natuurlik mense wat dalk vlugtelinge is of ekonomiese vlugtelinge, daar is ook elke nou en dan gerugte dat dit dalk mense is wat aan dwelms verslaaf is of so, maar dan moet die owerhede ingryp. As daar so 'n geval is, moet die ma gearresteer word, nou moet iewers 'n plek wees waar jy daai kind kan gaan. Die probleem is daar is nie. En dis kan ek ook hoekom die metropolisie nie optree nie, want wat maak jy as jy die vrou en die baba arresteer? Waarheen gaan jy met hulle? Dis natuurlik 'n wêreldwye probleem waarna ons hier kyk, né? Ek meen dit is Suid-Afrika is nie uniek nie. Nee, ons is nie uniek nie. Ek bedoel as jy in baie van jou lande met groot inkomstegapingsreis reis, soos as jy kyk na plekke soos Indië, Brasilië en so aan, ongelukkig die voorkoms van bedelaars en mense wat desperaat is groot. Liesel, jy moet jou groet. Baie dankie. Dankie Betty.